baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk na les 1. Vandag se les vir Woensdag 2 Oktober is verharde harte. En ons lees vandag Johannes 5 vers 10 tot 16. En het lees: Die Jode sê toe vir hom wat genees was: Dit is Sabbat. Dit is jou nie geoorloof om jou bed te dra nie. Hy antwoord hulle: Hy wat my gesond gemaak het, het vir my gesê, neem jou bed op en loop. Toe vra hulle hom, wie is die man wat dit vir jou gesê het, neem jou bed op en loop? Maar hy wat gesond geword het, het nie geweet wie dit was nie, want Jesus het hom verwyder, omdat daar 'n skare op die plek was. Daarna het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gesond geword, moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Die man het gegaan en aan die Jode vertel dat het Jesus was wat hom gesond gemaak het. En hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om hom dood te maak, omdat hy dit op die Sabbat gedoen het. Hier is 'n man wat sekerlik deur baie geken was, aangesien hy vir soveel jaar al verlam was. En die eerste ding wat die Jode sê toe hulle hom sien is, dis Sabbat en hy dra sy bed. Hulle sê nie, jy loop, hoe dit gebeur, loof die Here nie, maar, hey, jy breek die Sabbat. Hoe verhard kan 'n mens se hart nie wees nie? Dan bygevoeg, het hy geen Bybelse reël gebreek nie, maar een van die mensgemaakte reëls wat hulle by die Sabbat gebod gevoeg het. Boonop was 'n bed in daardie tyd nie wat ons vandag verstaan 'n bed is nie. Dit was heel moontlik 'n oprolbed wat onder die arm gedra kon word. Maar, hoe dit ook al sê, die man is selfs in staat om sy bed te dra, hierdie man wat 38 jaar lang verlam was. So kan 'n mens godsdienst jou God maak, en die God van die godsdienst uit die oog verloor. In Johannes 9 vers 1 tot 16 sien ons waar Jesus 'n blinde man genees, deur 'n moddermengsel te maak en aan sy oë te smeer. In Matteus 12 vers 9 tot 14 lees ons van 'n man met 'n verdorde hand, vir wie Jesus bloot sê om sy hand uit te steek, elkeen van die op die Sabbat. En al wat hierdie leiers raak sien, is dat hulle reëls oor die Sabbat gebreek word. Waar is die sorg vir hul medemens? Baie paslik is vandag se les getiteld, Verharde harte. Dit is waar dat 'n wonderwerk op sigself nie bewys is dat het van God af is nie, maar dit is baie gevaarlik om 'n wonderwerk van God af te maak as nie van God nie. Gaan lees gerus Markus 3 vanaf vers 22. Dankie Vader vir die Sabbatdag waar ons tyd saam met U en medegelowiges kan spandeer, weg van die afleidings van die wêreld. Rus vind in U. Here, help my asseblief om ook die Sabbattyd te gebruik om ander rus en verligting en genesing en bevryding te bring. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saamkom. Luister, tot volgende keer. Godsryke seën.